Ipsos het met behulp van 'n meningspeiling probeer vasstel hoe tevrede verskeie landsburgers regoor die wêreld is en Marie Harris is hier om die interessante uitkomste van hierdie peiling met ons te bespreek. So goeie môre en hartlik welkom Marie. Goeie môre Elsa. Ons het jou baie lank klaar gesien, so dis 'n baie spesiale <laughs> goeie môre en welkom terug. Goed, wat presies behels hierdie Ipsos meningspeiling en hoeveel lande was betrokke geweest? Uh, die, die studie wordt eigenlijk aangevoerd uit, uit ons, ons kantoor in Canada. Dat wordt in 28 landen gedaan, dwars door de wereld. En dat behouds omtrent 20.000 onderhouden, plus minus 20.000 onderhouden. Ik mm -hmm. denk wat bijbelangrijk is om te onthouden, is dat die studie online gedaan wordt. Zo so in beide landen is dit die meer geconnecteerde... jonger en sommige gevalle ehm um, meer ekonomies welvarende deel van die bevolking wat ingesluit word. En ehm um, die keuse is van die verskillende lande natuurlik 28 uit omtrent 200 lande is nie is nie 'n reusagtige gedeelte nie, maar Lande soos die VSA, Kanada, Rusland, China, Japan is is almal daarbey ingesluit. En uh -huh. Suid-Afrika is die enigste Afrika-land. Dis nie omdat daar noodwendig diskriminasie is teen Afrika-lande nie, maar die groot rede is omdat ons toegang tot die internet hoog genoeg is om dit um eintlik redelik te maak om 'n aanlyn opname te doen. Uh die aanlyn toegang in Suid-Afrika is omtrent 75%. As ons en ook kyk na mense wat toegang het op hulle smartphones op hulle selfone dan is dit omtrent 75%. So dit is groot genoeg om iets te sê van die kom ons noem dit dan die hoër inkomste groepe en die meer gekonnekte deel van die bevolking. Goed nou ons gaan dit in gedagte hou, maar 79% van die Suid-Afrikaners wat dan nou aan hierdie peiling deelgeneem het glo dat ons land op die verkeerde pad is. Hoe tevrede is Suid-Afrikaners oor die algemeen? Suid-Afrikaners is nie besonderlik tevrede nie. Omdat daar's baie dinge wat ons bekommer. Mm. Daar's eintlik drie groot kwessies wat ek dink partymal seker reusagtige kwessies is dat ons in baie gevalle nie die res van die probleme raaksien nie, want hierdie drie dinge oorheers alles en dit is Corruptie, misdaad en geweld en waardeloosheid. Dus, so dit is die drie verschrikkelijke grote dingen in Zuid-Afrika. dan mm -hmm. is dat natuurlijk een hele stroom andere dingen. En opname is dat 17 uh, problemen gesteld aan mensen. En hulle sê wat veel bekommer. Heel eerstens is dat natuurlijk een vrouw die in het land recht op die verkeerde rechten. Mm -hmm. En wat bij interessant is, um, Italië was het land waar die hoogste percentage mensen gezet. Die land gaan in die verkeerde richting, 83%. In mm -hmm. dan Zuid-Afrika en Frankrijk precies dezelfde, 79%, in Spanje 78%. Voor mij interessant was dat lande wat hier landen wat die aan de buurpunt is van ongelukkigheid mm. is drie West Europese landen mm. in ons. Maar als mensen in een breder opname kijken wat in Zuid-Afrika gedaan wordt, onder de totale bevolking, dan krijgen we op het zelf de cijfer. Niet zo'n so omgeving van 77% wat het land land in de verkeerde rechten. Zo'n hmm. so, hier is een bijna goede aanleider. En dit is in beide gevallen een een vroege waarschuwingsteken... als je daarna kijkt. Uh, ...daar lopen andere dingen verkeerd... ...maar hierdie, hierdie aanwijzer is iemand een... ...wat altijd heel eerst van ja. Bein interessant. En bijvoorbeeld met die... ...economische crisis in 2008... ...heeft hierdie die ...bij 2005 begonnen veranderd. Dus so, je kon zien, als iets aan de kop. Mm. Nou goed, ehm um, wanneer mense aanbeweging kyk na, ek meen ons het nou gefokus op op wat Suid-Afrikaners so gemis, die plek jy het nou daarna verwys. Maar in watter ander lande sê jy is die mense oor die algemeen die gelukkigste en en waaraan sê jy dit toeskryf? Beter leierskap miskien? Ehm um. Nee, ek dink nie so nie. Ek dink dit is eintlik 'n ander kwessie. Mm -hmm. Die land wat die heel gelukkigste in die wêreld is en vir 'n lang tyd so was, want hierdie studie is nie 'n once off nie. Hy word dit word gereeld gedoen op die Global Advisor studies is ehm um, China. 90% van Chinese sê dat hulle land in die regterigte gaan. In die tweede plek was Saudi-Arabië. 78% wat sê hulle land gaan in die regterrigting. <laughs> Ja. Dan in die 50 volgende Brasilië 46. Jy kan sien van Brasilië af is almal klaar onder die 50%. Mm. So in die meeste lande in die wêreld dink meer mense dit gaan in die verkeerde rigting en in regte rigting. Maar dan praat ons nou soos jy gevra het oor die lande wat ernstig is oor dat die land in die regte rigting gaan. China 90%. Die studies is gedoen voor die koronavirus en die ander ding wat ek dink belangrik is, ek weet nie hoeveel mm um, met China se soort van kommunistiese kapitalisme of mm um, kap kapitalistiese kommunisme, hoeveel hoeveel mm um, ruimte mense regtig het om hulle mening uit te spreek nie. Hoe veilig hulle voel om hulle mening ja. uit te spreek nie. En in Saudi-Arabië dieselfde. Ons moet onderhou hierdie lande se beheer oor hulle selfs oor hulle elektroniese media is baie baie groot. So, dis nie ek dink nie dis heeltemal 'n vrye uitspreek van 'n opinie. En dit's al, excuse me, dit's dit is dit, ja, so dit, dit interessant vir ons om nou te kon hoor hoe die Chinese nou voel na aanleiding van die koronavirus ja. want ek weet daar's baie wantroue in ja. hoe die leierskap dit ook hanteer. Maar ons sal ons sal dit binnekort weet. Ja. En dit is interessant dat jy jy het gesê, maar iemand het ons oor, een van die tegniese ons het dadelik gesê China en Saudi gaan jy te bang wees om eerlik te wees. Presies. Ja. Ons raak voort met vanoggend se gesprek oor 'n interessante meningspeiling deur Ipsos, naamlik What worries the world. In Mary Harris is hier om met ons daaroor te gesels. Weer eens welkom Mary. En nou wil nou is my grootste vraag ook hier, hoe hoe hoekom is dit so effektief om so 'n meningspeiling op 'n gerelde basis te doen? Als dit slijt, die G20-landen en die G7-landen, die BRICS-landen, ik so, denk dat het voor mensen een pinkje van de hele wereld. Ja. En al die grote economieën in de wereld, wat aangaan. Ik denk dat het belangrijk is. Niet weet, als je kijkt naar de onstabiliteit in de wereld. Ja. En als je uit uh, wereldperspectief kijkt natuurlijk. Als je uit de Zuid-Afrikaanse perspectief kijkt, dan geeft het voor ons baie keer een prinkje waar pas ons in. En ons is nie regtig so uniek nie want baie mense voel maar dieselfde as ons oor baie dinge en hulle hulle het baie keer ook dieselfde probleme as ons. En maar ek ek moet waarskynlik net na die gemiddeldes van die wêreld kyk want dan is alles hier by 30%, 32% as jy net na die wêreldgemiddeld kyk. En ek dink daar is baie dinge wat weggesteek word half onder die gemiddelde. Die die beste is om sekere lande vat waarna jy belangstel en kyk hoe vergelyk dit oor al 17 aanleiders. En wat is die vier grootste bekommernisse wêreldwyd? Uh wêreldwyd kom dit nogal baie ooreen met Suid-Afrika se grootste bekommernisse. Dit is eerstens werkloosheid. Um uh geweld en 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 misdaad en aan finansiële en politieke korrupsie wat dieselfde is ons sin is wat vir my verbasend was is die vierde kwessie uh, armoede en sosiale ongelykheid ons uh, gemiddeld of ons antwoord op Uh, armoede en sosiale ongelykheid is baie baie uh, minder as wat die res van die wêreld sin was. Dis weer ek dink terug na wat ek eerstens gesê het, ons drie groot probleme is so groot dat ons baie van die ander goed nie raak sien nie. En ook oor armoede en sosiale ongelykheid, ons voel daar word iets aangedoen want mense kry staatstoela. Uh, wat ongelooflik baie mense uit disperate armoede uitgeopgetrek het. Mm -hmm. So in baie lande gebeur dit nie. In 'n land soos Rusland byvoorbeeld, hulle is die land wat die meeste bekommerd is oor armoede en sosiale ongelykheid. 60% van Russes sê dis 'n wese probleem. Dis ook 'n probleem in Chili, in Hongarye en in België is dit 'n probleem. In daai groot ongelykhede in 'n bevolking is nie net vir ons se saak nie. Die land waar die mense daaroor bekommer is is die FSA op 22%. Ons syver daarvoor is 29%. So uh, dit was dit was verbasend. Mm -hmm. Oor die ander 3 kwessies is ons of nommer 1 of nommer 2 in die wêreld oor ja. die ander bekommernisse. En hoe gereeld behoort lande na so 'n meningspeiling te kyk? Die studie word gereeld gedoen want dit is een die Global Advisor studies word elke maand gedoen, maar elke maand dra ons nie altyd dieselfde vrae nie dats groot vra banke kan jy maar sê hierdie word gereeld so elke as daar baie dinge in die wêreld gebeur elke maand as dit bietjie stiller is elke twee maande word dit gedra maar natuurlik is dinge verander in die wêreld so is nou met die koronavirus gaan nou spesifiek vrae wees daaroor ja. so ons pas die die ehm um, een gedeelte van die van die vraelys word aangepas om by kwessies ehm um, uh, by wat gebeur in die wêreld Het vinnig die balans tussen Suid-Afrikaeners voel in vergelyking met landsburgers wêreldwyd. oor uh watter kwessies wat dink jy? Ons is gewoonlik ergens in die middel. Ehm mm um, ons baie van ons dinge is ons minder of meer die wat die wêreld gemiddel sê. Waar die uh werkloosheid betref is ons heel bo aan. 62% Italië is baie bekommerd daaroor. Suid-Korea is baie bekommerd. Indië is baie bekommerd daaroor. Die landen zoals Nederland, Duitsland en Polen. Is gelijk niet bekommerd door waardeloosheid. Over geweld en, en uh, misdaad is Mexico de meeste bekommerd. Mm -hmm. Ons in Peru is tweede. In die mm -hmm. ene. En dan uh, tweede, dit langs de wedstrijd. Um, financiële en politieke corruptie. Ik denk, onze heer amper diezelfde. Mm -hmm. En als je kijkt naar onze omstandigheden, onze politieke omstandigheden, kan ik verstaan dat onze mm -hmm. heer aan die boek van die, die lijst is. Ons we gaan nu verder met Jan Gessels. Goed, ons gaan voort met vanoggend se gesprek oor hierdie meningspeiling. Marie Harris van Ipsos wat hier by ons in die ateljee is. Ek dink die belangrikste is dat daar verskeie lande is wat maar ontevrede is met hoe die landinge doen. Maar jy het vroeër verwys na die finansiële en politieke korrupsie. Ja, ehm um, ek weet nie of uh um, ek het 'n resept van Suid-Afrika en Rusland tot amper presies dieselfde daarvoor vol um, 57% en 58% vir se dit is 'n groot probleem in ons lande. En as 'n mens kyk na Vladimir Putin se uh um, die laaste 2 maande wat hy eintlik die grondwet in Rusland verander het sodat hy steeds aan bewind kan bly. Mm -hmm. Kan mens verstaan wat daai hele kwessie vanaand kom. En natuurlik die maffia, die russiese maffia is berig. In Suid-Afrika weet ons die hele kwessie oor die sonhoekie. Mense sien dit. Hulle wil baie graag hê dat iets aangedoen moet word. Hulle voel aksie moet vinniger geneem word. Die ander land waar daar bekommernis is oor finansiële en politieke korrupsie is in Maleisië. Um, dit was nogal voor mij interessant. Dat was een soort van een paar berichten aan het einde van het jaar, Maar niet verschrikkelijk bijna. Nie, maar Maar helaas redelijk bekommerend. In een plek waar het glad niet bekommerd is, nie. is Zweden, in Brittannië. Dit is in Frankrijk tot en met een Dit is glad niet een probleem in die landen. Hmm. Maar is het niet zo? As mens pertaan vind ek weet kyk hulle en sê dat dat syre korrupsie en algeland ek ek glo nie dat wat dink as daas gevolge in hmm. Engeland word daar ou altyd ongelooflik geshaem en weer die enigste geld gespandeer van die regering op pornografiese ja. webduiste is maar Hier verstaan. Jy maar self vorms sien. Weer het daar was 12000 en I see Madoni dit is onmiddellike gevolge. Ja, daar's onmiddellike gevolge en hmm. Swede ook. Ek dink daar's onmiddellike gevolge as so iets gebeur. Hulle het ook ek dink sterker meganismes as ons hmm. en waarskynlik Rusland om dit op te tel en iets daan te doen. Maar Rusland verdwyn uh, nie. Nee, Rusland en <laughs> al oh, in Suid-Afrika verdwyn dit ook net. Nee nee nee, Rusland verdwyn die persoon nie. O, oh, die persoon verdwyn. Ja, <laughs> en dan sien haar verdwyn die persoon al. Hallo Mike, <laughs> dis Matt. You make us mad we we gonna remove you Linwood Bridge. Good ja. lucks. <laughs> <laughs> ma, wat ma ek het gisterande program gekyk. Dit is nou heeltemal van die ander kant van die veld af oor die Russiese revolusie. En Lenen het 'n redelike paar jaar deurgebring in een van die gulags in Siberië, mm. maar sy vrou was saam, sy skoonma was saam. Jy weet nie of dit vir hom so goed was nie. You, en hy het 'n hele huishouding gehad en hy het 'n werker in sy huis gehad. Sy was 12 jaar oud en sy het in 'n hok onder die trappe gebly. Ek bedoel, soveel vir kommunisme en gelykheid, maar dit was aan die einde van die 19de eeu. Hoe ongelooflik dat De, die die gullahs was op die plek waar hy in verbann is was eintlik heel grieflik dit was vrek koud mm. maar die res was fyn ok gee is al drie boodskappe vanoggend van mense wat Elsa 100 die trap en nou ook wil aanhou maar ons sal almal mekaar toe stap vir veiligheid vandag <laughs> is dit lot dat dit is dus nie <laughs> goed vir die ander marie ek wil ook bietjie afwyk want ek meen terwyl ons nou oor hierdie korrupsie kwessie gesels ehm um, uh, president Volodymyr Zelensky van die Oekraïne het onlangs ter en so onderhoud gepraat oor die feit dat ehm um, die Amerikaanse president Donald Trump nou hulle verwys as 'n baie korrupte land. So hoe jy weet wat wat behels die stand van sake in die Oekraïne? Wel, wat hy dit teen sterkste ontken. Nou neem jy iets wat Donald Trump sê by Arnsberg op want hy Trump sê baie keer dinge sonder om te dink wat hy sê. Ek dink in die Oekraïne soos in al die voormalige Russiese republieke, is dit nogal redelik Ek sê dit is verskriklik korrup nie, maar daar is korrupsie kwessies en ehm um, daar was nooit regtig sterk staatstelsels hulle naby hulle so al hierdie dinge moet ontwikkel. Maar ek dink in terme van die voormalige Russiese Republieke, as ons nou daarna kyk, dan doen plekke soos Belarusland en die Oekraïne en Georgië nogal heel heel goed baie beter dink ek as wat party van die ander Russiese republieke doen of die voormalige Russiese republieke. En ja, in die Oekraïne is daar seker korrupsie, maar dit ek dink dit is baie minder as wat in 'n plek soos Rusland byvoorbeeld is. Mm -hmm. Goed, ons gaan aan. Jy wil graag uitkom by klimaatsverandering ook. Dis reg, dit was baie interessant dat mense nie verskriklik as jy na die hele lys van 17 dinge kyk, nie verskriklik bekommerd is oor klimaatsverandering nie. Een van die plekke wat baie interessant was, jy kon sien dit word gedryf deur die omstandighede in die land. Was in Australië met die brande. Die Australiërs was ongelooflik bekommerd oor klimaatsverandering en oor bedreigings vir die natuur. Mm -hmm. En ehm um, dit was ook interessant dat die mense in Amerika meer bekommerd is is oor klimaatverandering is wat hulle president is wat ook interessant is en in Suid-Afrika is klimaatverandering regtig nie 'n kwessie nie. Ons ek dink dit was 10% of so iets wat gesê klimaatverandering is 'n kwessie in Suid-Afrika. Waaroor is Suid-Afrikaners glad nie bekommerd nie oor terrorisme en oor ekstremisme. Glad nie. Hoe genaamd nie. Dit is nie eers op ons lys nie van groot de in de wereld. Mee. En um, so terrorisme is natuurlijk een groot kwestie in, in bepaalde plekken. Zoals in Amerika is het de zaak. In um, België is het belangrijk. In Britannië is het belangrijk. Frankrijk. Al die plekken noemen terrorisme. En ook extremisme en de groei van extremisme... vooral baie belangrijk in Duitsland. Wat hmm. voor mij interessant is... naar aanleiding van die schieterij in uh, Hanau, vorige week... Hmm. En ehm um, maar by ons is daardie twee goed glad nie. En dit Goeie is miskien nie. een van die goed wat verdwyn het na 94.bedoelende so. want ons was gewoond aan dit. Ek het op skool op 13, 12, 10 jaar gaderom het die weermag na ons skole toe gekom en vir ons gewys hoe lyk 'n pypbom wat onder die karre geplak word. Oe, die die poster, die posters ja. was oop, op om vir jou te laat wys hoe lyk 'n landmyn. Die elke klas, jy het presies geweet hoe 'n bomme en dit was van verregses. En nie aan die se kant. Presies. Ehm um, was, uh, was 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 hulle almal ewe lief vir bommeplanne. So, kort kort het iets opgeblaas uh, of in 'n mall. Ehm mm -hmm. um, sodat wa, ons was daar en het net heeltemal verdwyn. Dis asof albei kante, jy ons sal nou betoogings hê ja. en wat ook al, maar die die hele bom ding het eintlik verdwyn by ons. Ja, daai ekstremisme ja. het verdwyn. Dis interessant. Ek dink daar seker nog, ek bedoel daar is steeds ekstremistiese politieke <coughs> partye, maar ja. dit is asof mense nie oorgaan tot daai finale stap yes. om alle mense te vermoor nie. Ja. Mm. En dis o, oh, en 'n plek so Saudi-Arabië is ook nie bekommerd oor ekstremisme nie. Ek dink hulle behoort te wees. Ja. Ja. Yes. Ja, maar ek dink gee se heeltemal. Ek dink mense is daar te bang om selfs 'n broodjie te steel. Dis al wat ek weet. Jy doen niks verkeerd nie. Ek het hulle net hier vir jou, ej vrou. Dit is dit wat ek dink vind wel ingooi Elsa um en, en Marie. Ek sien ons het deel van ons sosiale media vrae was watter kwessie dink jy behoort te prioriteit vir ons president te wees? En ek dink baie van die goed het ons al aangeraak. Goed, soos um die misdaad en die geweld. Ek meen ons weet dit is 'n kwessie wat ons maar altyd gaan moet trotseer, wil ek amper sê. Maar iets uitgestaan het uitgestaan, Janet Renke wat gesê het ons kinders ehm um, wat wat 'n probleem raak en dit is iets wat aangespreek hmm. moet word. Ek sien deel van julle studie uh was sosiale programme. Kan jy dalk mskip bietjie meer daaroor uitbrei? Ja, daar was daar was 'n van die dinge was oor sosiale programme en ook oor onderwys. Ja. Suid-Afrika uh 22% van Suid-Afrikaners is bekommerd oor die onderwys en mm -hmm. omtrent dieselfde hoeveelheid bekommerd oor gesondheid. Ek dink in baie gevalle loop daai twee dinge saam in baie lande en ehm um, wat baie interessant is. Ons is nie die meeste bekommerd oor ehm um, onderwys. Ons is ek dink 10de of 11de op beleids van lande wat bekommerd is oor onderwys. Maar da die hele kwessie van sosiale programme, morele verval is in baie lande 'n baie groter kwessie as wat dit in Suid-Afrika was. Sure en ek dink nie Suid-Afrikaners is jy weet ons groot probleme is so groot dat ons nie die ander dinge raak sien nie want onderwys dink ek is 'n saak wat anderspreek moet word morele verval is definitief 'n saak wat anderspreek moet word ek onthou daar was mos um the moral re-chain of rise and movement maar president Zuma was die voorsitter ek dink jy moet iemand kry met geloofwaardigheid om so iets te dryf mm. um dan dit, dit kan nogal werk as jy iemand het wat wat geloofwaardig is om dit te dryf En wat interessant was, beide ten opsigte van onderwys en gesondheid, was Brittanje baie meer bekommerd as ons. Mm. Onthou dit was een van die groot kwessies veral um gesondheid in die Brexit. Ja, ja natuurlik. Ons gaan hier ongelukkig daarin die rede met Fama baie dankie dat jy by ons kom kuier. Dit was Marie Harris van Ipsos in 'n neutedop. Suid-Afrikaans is nog optimisties. Sien nodig om mense in Hokke aan te hou nie, dis net tyd om hierdie probleme hul te slaan. Hey, fazoe. <laughs> <Yo. laughs>